Vereringskonsert sal Niels Matthys se lewe uitbeeld met klank en beeld. Op die tydlyn sal ons sy geskiedenis en verhaal vertel. Die musikante betrokke by die produksie is Chris Brits wat Constantina gaan speel. Ons het vir Rainer Jadischke op klavers, Jaco van Deventer aan gitaar speel en myself, Kevin Matthys, ek sal op tromme wees en my broer sal op basgitaar wees, Dion. Hallo, ek is Chris Brits. Ek het 30 jaar gelede vir Niels Matthys ontmoet en wat my onmiddellik opgevalle daardie tyd is sy nederigheid, sy professionalisme en sy sin vir humor. Niels het in 1980 en in die jare wat na dit gevolg het, het hy die land werklik geskok met sy fantastiese vermoë om die concertina te speel en ook sy orkest so te orkestreer en hy het regtig 'n legende in ons land geword. Kry jou kaartjies by Westway Cafe